Right, kom ons maak 'n lekker authentic egg fried rice met 'n lekker sagte Chinese chicken hanggatte. Lekker. Right, so om te begin, 'n pakkie chicken tits, lekker hoenderborsies, gryp 3 van hulle, sny hulle die helfte deur en dan chop ons hulle so lekker laat hy sulke dun reepies is soos die, is dik genoeg. Dan gaan ons in met bicarb of soda in 'n bak en ons gooi so 'n teelepel in en 'n bietjie water. Gryp dan daai Worcester spice van ons en 'n bietjie van ons wing it. Meng daai lekker deur in daai bak en los hom vir so 30 minute, laat hy marinate. Daai bicarb soda gaan daai hoendertjie lekker lekker sag maak. Right, ons het 2 koppies frozen veg en dan gaan ons na ons spring onion toe. Sny daai onderpunte af en dan sny jy die dik, die harde kante op en sit dit apart in 'n bakkie en natuurlik die bokant sny ons ook op en ons sit dit ook apart. Heel eers gaan ons in met daai harde kante van die spring onion en ons braai dit en dan gaan ons in met daai hoendertjie. Braai daai hoendertjie tot lekker gaar en dan skep ons daai hoendertjie uit in 'n aparte bak. Gaan in met daai frozen veggies en braai hulle so ligtelik en dan gaan ons in met 3 eiertjies. Raai begin daai eiertjies lekker scramble. As jy sien hy begin scramble, gaan stadig in met daai groente tot alles lekker gemeng is en hy's gescramble. Dan gaan ons in met 'n bietjie zeal. Basically MSG. Dit gee hom die wêreldse flavour. Meng daai lekker deur, dan gaan ons in met ons rys. Daai is nou lekker oorskiet rys van 'n aand af en meng dit lekker deur. Ons gaan in met so 2 eetlepels sojasous, meng hom lekker goed deur en daar gat hy. Van daar af gaan ons terug met die hoender in daai pot en daai spring onion. Maak seker om daai lekker goed deur te roer en dit is dan basically dit. 'n Perfekte egg fried rice, net soos die Chinese winkels. Daar vat hy. Maklik, vinnig en baie goedkoop met oorskiet rys, bietjie frozen veg, 3 borsies hoender. Nou vat hy. En ek sê vir jou, hierdie proe net soos jou Chinese takeaway, as nie dalk beter is nie. Dan vat hy. Fantasties.